Ons koning Jesus, die offerlam van God. Koning Jesus, bewerker van ons nieuwe rood. Gezalfde van ons God. Goeiedag, het is heerlijk om weer tijd samen met u te kunnen spanderen vandaag. En het is zo belangrijk dat ons tijd in Godse woord moet spanderen, want anders gaan die dingen van hierdie wereld gaan ons net helemaal te veel omkrap. En hoe wonderlijk om te weten dat onze God het, wat buiten hierdie wereld staat, wat die begin en die einde van hierdie wereld neergeskryf het, wat die Alfa en die Omega is. En dis met hom wat ons vandaag contact kan maak door sy woord en door gebed. So kom ons gaan naar die Heere toe in gebed. U groot dade, Heere, het my baie blij gemaakt. Ek wil juig oor wat u gedoen het. Groots is alles wat u doen, Heere. Ondeurgrondelik u gedagtes. Heere, dankie dat ons vandag kan kom om te weet, u is een God wat soveel groter en heiliger en meer almachtig as wat ons eerst kan dink. En Heere, so daarom wil ons nie kom om te ontmoet met die gelyke vandag nie. Ons weet, ons kom as skepsels voor die Skepper. Heer, ons weet, ons kom vandag voor u wat God is, wat machtig is, wat majesteit het. Maar dan kom ons ook vandag naar een Vader toe. Heer, ek wil bid vir allemaal wat vandag sukkel om te sien dat die dade groot is. Allemaal wat sukkel om te verstaan hoekom dinge gebeur soos het gebeur. Heer, net u kan daar die woorde van bemoediging praat. Net u kan u self toon in heiligheid en in kracht om vir ons weer hoop te gee om die pad aan te stap. Heere, so as ons die woord bestudeer vandag, praat met ons, ontmoet ons waar ons is, en laat die woord en die geest hard en duidelijk werk. Ons bid het alles in die wonderlijke naam. Ons wil voortgaan in ons reeks oor ontmoetings met Jesus, en hierdie woord ontmoeting is een woord wat ons specifiek gekies het, want ons wil na twee verskillende soort contact met Jesus verwys. Die eerste is daar die aanvankelijke ontmoeting, wat elke persoon op aarde moet hee, voor hulle Christen kan word. Die ontmoeting wat jy het, omdat jy besef, jy staan buiten Godse familie. Jy is nie een kind van God nie. En jy sien een God wat jou uitnodig, om nader te kom, en om een kind te word, om vergewe te word. En so jou verwys na die eerste ontmoeting. En ons gaan vandag nog op baie op die einde focus. Maar ons wil ook praat oor die dagelikse ontmoeting. Ons kom nie net een keer en dan sit reg vir die rest van ons levens nie. Daai eerste keer is die aanvangs van die lewe saam met hom. En so selfs al is jy 'n Christen vir baie, baie jare al, is daar soveel wat ons kan leer oor daai daaglikse ontmoetings met die Here. Ek praat hierdie week met iemand van die Afrikaanse samekomsgroep en ek wonder, hoekom is dit so dat soveel mense deel is van die Afrikaanse kultuur, wat Christelik groot geword het, wat hulle Christelike kultuur groot word het, maar die penny het nog net die geval nie. Dit maak net nie sin nie, en sy herinner my toe dat daar oor baie mense een sluier oor hulle gedagtes en oor hulle harte, so dat hulle nie God kan sien vir wie hy is nie. En so, ja, ons wil Godse woord uitdra, want Godse woord en gebed is die manier wat God hierdie sluier oplig oor mense se harte. En dit geef my altyd so baie hoop, want dit is nie my slimheid wat mense by die Here bring nie. Dankie toch daarvoor. Dis die krag van die woord. Dis die krag van die gees. My deel in hierdie sending is net om dit te verkondig, net om dit te vertel. So ons wil vandag weer eens vir die Here vra om te sê, doen u die werk wat ons nie kan doen nie. En so die ding waarna ons wil vandag kyk, die les waarna ons vandag wil kyk is, die prys van 'n ware ontmoeting. Die prys van die waarneming, wat kost het een persoon om die ontmoeting met die Here te kan heen, vooral die eerste ontmoeting? Wat moet ek verstaan oor die prys wat het my gaan kost om een kind van die Here te word? So jy kan die Bybel opmaak by Matteus 8, ons gaan lees van die vers, Matteus 8 van die vers 18 tot 22, en vanoggend gaan Neil vir ons lees, maar voor ons saam lees, kom ons gaan net na die Here toe in gebed. Here, dankie vir die woord wat vir ons leer wat het beteken om die kind te wees. Here, u het die skepping vir ons gegee, wat vir ons uitbesuin, dat daar is een God. Maar sonder meer is dit, kan ons nie uitvind wie hy is nie. Kan ons nie uitvind wie hy is nie.
En dank U, Heere, dat U woord gegee, dat U U Seun gestuur het, dat die Heilige Geest in ons harte werk om ons te wys dat hierdie woord waarheid is. En soos ons vandag hierdie woord lees, Heere, maak ons harte oop. Laat ons eerlik met onsself wees om te sien waar ons staan teenoor die waarheid wat ons hierso sien. En laat as daar enige sluiers, as enige hindernisse, enige blokkades, Heere, doen die werk om ons uit die pad uit te kry dat ons by U kan uitkom. So ons bid al hierdie dinge in die wonderlike naam. Amen. Toe Jesus die skare rondom hom sien, het hy opdracht gegee dat hulle na die oorkant vertrek. Een sekere skrifkenner het hom nader gekom en vir hom gesê, Meester, ek sal u volg waar u ook al gaan. Maar Jesus antwoord hom, Die jakkalse het gate en die voëls van die hemel neste, maar die seun van die mens het geen plek waar hy sy kop kan neerlê nie. Iemand anders, een van sy disciples, het vir hom gesê, Here, laat my toe om eers my pa te gaan begrawe. Maar Jesus sê vir hom, Volg my, en laat die dooies hulle eie dooies begrawe. Reeds van vers 18 af hier kan ons sien, dat iets naaks gebeur, in die ontmoetings wat mense met Jesus gehad het. Dat Jesus nie probeer het, om het so makkelijk as moontlik vir mense te maak nie. Vers 18 lees ons al klaar, toe Jesus die skare rondom hom sien, het hy opdracht gegee, dat hulle na die oorkant vertrek. Hier kom Jesus en die skares begin saamdrom om van hom te hoor. En kan jy net indink wat met die kerk vandag sal gebeur, as dit moet gebeur. Hulle doen hulle ding en hulle gaan aan en skielik begin die skares opdaag. Honderde mense, duisende mense begin opdaag. En wat doen Jesus in hierdie geval? Hy sê vir sy disciples, kom klim in die boot en ons gaan na die ander kant van die meer. Dit sal wees soos wat hierdie kerk sou gesê het, die mense begin opdaag, kom ons sluit die kerk, en ons maak een klein kerkie oop aan die ander kant van die dorp. Dit is baie vreemd. En hoekom doen Jesus dit? Hy doen dit, want hy wil seker maak, mense kom vir die regte rede. Hy wil mense se harte toets, voordat hy hulle toelaat, om die reddingsontmoeting met hom te hê. So, hulle gaan na die ander kant toe. En die Heere kyk nou, maar wie doen nou moeite? En die eerste persoon wat hulle moeite doen en by die Heere uitkom, is een skrifgeleerde. Ons het nou reeds gehoor van skrifgeleerdes. Skrifgeleerdes of skrifkenners is daar die mense wat die Ou Testament so goed geken het, wat die wet so goed geken het. Hulle was leiers in die kerk gewees. Mense het na hulle gegaan vir hulp, so hulle was gesiene mense. En hier kom een skrifkenner na die Heere toe, en kom ons lees wat gebeur. In vers 19. Een sekere skrifkenner het toe nader gekom en vir hom gesê, Meester, ek sal u volg waar u ook al gaan. Dit klink wonderlik. Hoe sal u voel vandag as 'n gesiene persoon en by ons kerk opdaag en hy sê, ek gaan hierdie groep volg. Hierso is waar ek wil gaan. Maak nie saak wat julle doen nie. Ek gaan hierdie, ek sien julle as volgelinge van Jesus en ek wil saam met julle volg. Maar is dit wat Jesus sê? Jesus antwoord hom op 'n baie vreemde manier. En Jesus sê in vers 20, maar Jesus antwoord hom, die jakkalse het gate, en die voëls van die hemel neste, maar die seun van die mens het geen plek, waar hy sy kop kan neerlê. Hoekom dit? Want die verskil is, Jesus kan in sy hart insien. Jesus kan sy motief sien, vir waarom hy na Jesus wil volg, en Jesus het 'n probleem met daai motief. Ons moet onthou wat besig is om te gebeur. Jesus begin bekend raak. Mense begin Jesus volg. Hy begin 'n leermeester, 'n rabbi word, wat aansien het. En hoe dit in daardie dag gewerk het, dat as jy 'n rabbi selwe word, dan moes jy 'n rabbi gaan kies. So jy kyk wat 'n rabbi beskikbaar is, en jy gaan na 'n rabbi toe, en jy sê vir die rabbi, ek wil jou volgeling word. En jy probeer die heel beste, belangrikste, mees gesiene rabbi kies, want as jy sy volging raak, en hoe meer hy bekend word, hoe meer word jy bekend. Hoe ryker hy word, hoe ryker word jy. En so hierdie skrifkenner is besig om vir my toekomsplannetjie uit te werk. Hy sien, hierdie ou gaan verkom, en ek wil deel wees daarvan. En dit is wat Jesus in sy hart sien, en dit is hoekom Jesus hom so antwoord. Jesus sê, die jakkals het gaat in die voëls van die hemel neste, maar die seun van die mens het geen plek
waar hy sy kop kan neerlê. Dis interessant en goed dat die Here nie vir hom sê jy mag nie kom nie. Of ek wil nie hê jy moet my volg nie. Maar hy toets sy motief en hy sê jy moet besef jy volg nie iemand wat op pad is na rykdom nie. Jy volg nie iemand wat op pad is na aansien nie. Ek het nie eens 'n plek waar ek vanaand kan slaap nie. En so die Here toets sy motief. Is jy bereid om my vir die regte rede te volg? Nou die volgende persoon wat ook kom is 'n disipel. Dit is nie noodwendig een van die apostels nie, dit was dalk een van Jesus se ander baie disipels. Want disipel beteken net volgeling van Jesus. Ons lees dit in vers 21. Iemand anders, een van sy disipels het vir hom gesê: "Here, laat my toe om eers my pa te gaan begrawe." Maar Jesus sê vir hom: "Volg my en laat die dooies hulle eie dooies begrawe." Weereens, as ons nie die konteks verstaan nie, dan klink Jesus se antwoord aan hom so kras. Hier is iemand wat sy pa wil begrawe, en Jesus sê, laat die dooies hulle eie dooies begrawe. Nou ons moet eerstens besef, Jesus is nie teen sorg vir jou ouers nie. Jesus is nie kras as dit kom by om te gee vir jou pa of jou ma nie. Hy self, toe hy aan die kruis gehang het, en met sy eie massiewe probleme moes meegemaak het, kyk en hy sien sy ma, en hy sien vir Johannes, en hy maak 'n plan om vir sy eie ma te sorg. So Jesus is nie anti-familie nie. Wat is besig om hier te gebeur? Die een ding wat ons moet besef is, dat hierdie persoon, hierdie disipel, sy pa is nie dood nie. As sy pa dood was, sou hy nie daar gewees het nie. As het nodig was om sy pa te begrawe, sou hy by die huis gewees het. Want die Jode het die mense dieselfde dag begrawe. Ons kan eintlik selfs aflei, dat hierdie persoon se pa nie eers siek was nie. Want as hy regtig siek was, sou die seun by die huis moes gewees het, om na sy pa op te sien, om na die besigheid op te sien. En so hierso is iemand wat sê, jy weet, in die toekoms gaan ek iewers my pa moet begrawe. En dit is my bietjie belangriker as om jou te volg, Jesus. So, gee my net eers kans om die belangrike dinge in my lewe af te handel. Die Jesus het die eerste persoon se motief getoets, en vir hierdie persoon toets hy sy prioriteit. Ek kan nie 'n derde, vierde, vyfde prioriteit in my lewe, in jou lewe wees nie. En weer eens, Jesus jaag hom nie weg nie. Jesus nooi hom uit. Hy sê, kom volg my, maar verander jou prioriteit. Laat die wêreld agter hulle tipe prioriteite aanhardloop. Jy volg my. En so ja, Jesus toets sy prioriteite. So wat leer ons uit hierdie ontmoetings uit? Die eerste ding wat ons leer is, jy kan slegs na die Here toe kom as jy op sy terme kom. Jy weet, grootendeels het ons in die westerse kerk 'n tipe McDonald's kerk gestig. Baie kerk of baie predikers of mense stel net belang oor hoeveel mense hulle kan red. So ons het nou regtig hierdie proses om mense te red, baie gestreamline, om die Engelse woord te gebruik. Mense is gesout daarin om hoe om mense emosioneel op te sweep, sodat hulle 'n besluit wil maak. Ek onthou baie jare terug het ek saam met 'n vriend 'n kerk besoek, en wat hierso gebeur het, die dominee of die pastoor het die diens gelei, en aan die einde van die diens toe vra hy nou, maar wie wil nou gered word? Maar die manier wat hy het gedoen het was om te sê, okay, almal maak julle oë toe, en die mense wat dink hulle wil gered word, of wat belangstel in redding, steek op julle hand, niemand gaan sien, en steek net op julle hande. En na dit is toe sê, okay, almal wat nou julle hande opgesteek het, staan nou op. Jy weet, die Bybel sê, as jy opstaan vir Jesus, dan gaan hy opstaan vir jou. So almal staan net op wat nou dink hulle wil dalk Christene word. En daar almal opgestaan het toe, partij een bykie meer huiwerig as ander, en toe sê, ek en jy wacht, nou dat jy opgestaan het, nou moet jy uitstaan vir Jesus, so kom allemaal naar die kant toe van die banke, gaan staan daar in die paardkie, en net daar, ek allemaal kom nou voor het, allemaal wat nou die Heere wil aanvaar, kom voor het, kom staan hier by my, en nou dat jy allemaal hier so by my staan, sê gauw hierdie gebedjie achter my aan, liewe Jesus, ek is jammer, ek het gesondig, vergewe my sonde, ek wil die kind wees, allemaal sê achterna, en hy sê, is dit in die beste fantastiese nuus nie. Julle almal is nou gered. Vir die res van julle lewe is julle almal gered. Pas daardie prentjie in wat jy hierso gelees het. Die Here was nooit haastig om iemand in die koninkryk in te kry nie. Hy wil altyd seker maak hulle kom vir die regte redes.
Ek onthou Gerard de Tooy het al vir my gesê, dat as iemand na hom toe kom om 'n Christen te word, dan sit hy gewoonlik vir 9 tot 12 ure met daardie persoon. Om seker te wees die persoon verstaan waaroor dit gaan. Daar's 'n Bybelteks wat sê, moet nie 'n gebou begin sonder om die koste uit te werk nie, want anders gaan die halfpad ophou en dit gaan tot jou skaamte wees. En dis dieselfde met ons lewens. Dis dieselfde om daai aanvanklike reddingsontmoeting met Jesus te hê. As jy nie besef waarvoor jy jou teken nie, waarvoor jy uitstaan nie, dan gaan jy dalk wegval. En so ja, die Here wil hê ons moet kom. Hy het gekom om mense te red. Maar ons moet seker maak wat beteken dit om gered te word. Ons moet seker maak ons kom op die regte terme, op sy terme. Nou die tweede les wat ons leer is, maak seker jou motiewe is reg voor jy na die Here toe kom. Hierdie skrifgeleerde wou 'n goeie ding doen. Hy wou Jesus volg en dis 'n goeie ding, maar sy hart was nie reg nie. Sy rede, sy motiewe om te volg was nie reg nie. Daar is baie ander verkeerde motiewe waarom iemand 'n Christen wil word. Lang jare terug, voor my tyd, was dit aansien vir jou om 'n Christen te wees. Kijk, as jy ouderlik in die kerk was, dan het baie vir jou beteken by jou werk. Dit is nie meer so nie, maar dit was, daai tyd was dit, tot mense, het getel tot mense. So baie mense het Christene geword en ouderlinge geword vir daardie rede, vir daardie motief. Anderwee wil Christene word net omdat hulle bang is vir hel. Hulle het nie een saak met Jesus en wie hy is en wat hy verlang nie. Hulle wil nie die kaartjie wat sê, wow, ek kan hemel toe gaan, ek hoef nie hel toe te gaan nie. Ander weer het 'n intense, 'n tydelike probleem wat hulle nie kan oplos nie. En so hulle wil na Jesus toe kom, so dat hy hierdie probleem oplos. Die kans dat hulle gaan bly, nadat hy hierdie probleem opgelos het, is baie klein. Maar hulle het om nodig as 'n korttermyn plan. So wat moet jou motief wees? Wat is die regte motief om na die Here toe te kom? Wel, jou motief moet wees, ek wil gered wees. Ek het redding nodig. Ek kan nie sonder Jesus lewe nie. Dit is 'n regte motief. Om nie te moet kom omdat jy dink dit gaan jou lewe tydelik beter maak. Maar om te weet, as ek nie kom nie, gaan ek hel toe gaan. As ek nie kom nie, gaan ek vir ewig alleen wees. Maar as ek wel kom, gaan ek die Koning van Konings ontmoet, my sondes gaan vergewe word, en hy gaan sy kind kan word. Dis die regte motief, om daar in 'n verhouding met hom in te stap, en hom die middelpunt van jou lewe te maak. So dis die tweede les. Maak seker jou motiewe is reg, voor jy na die Here toe kom. En dit bring ons by die derde les. Maak seker jou prioriteite is reg, voor jy na die Here toe kom. Hierdie disipels se prioriteite was, wel, laat ek eers die belangrike dinge in my lewe afhandel, dan is ek ten volle bereid om my hele lewe vir u te gee. Maar ek wil nie uitmis op die dinge wat ek dink wat belangrik is nie. Dit is weer eens waar van baie mense. Hulle is bereid om na die Here toe te kom, solank die Here nie inmeng met hulle ander prioriteite nie. Here, wag net tot ek eendag afgetree is. As ek eendag afgetree is, gaan ek baie tyd hê en dan gaan ek my hele lewe vir u gee. Maar op die oomblik moet ek nog hard werk en ek moet op hierdie dinge fokus, so ek gaan nie baie tyd aan u kan afspandeer. Dit is 'n verkeerde prioriteit. Ons ken iemand wat na skool, na universiteit gesê het, dat ek weet ek is 'n Christen, maar die Here moet nou net bietjie wag. Ek moet nou net mammon dien vir 'n paar jaar. Net tot ek my eerste miljoen het, daai dae was miljoen nog baie geld geweest, as ek my eerste miljoen het, dan gaan ek terugkom na die Here toe. Wel, dis nou baie jare later, en hierdie persoon het nie sy eerste miljoen nie, en hy is nog steeds nie terug by die Here nie. Ander mense se prioriteite is dat ek wil net eers finansieel gemaklik wees. Ek moet nou hard werk, net soos hierdie voorbeeld wat ek genoem het. Maar Here, as ek net op my plek kan wees, wat ek nie te veel hoef te worry oor die lewe nie, dan kom ek terug. Ander mense se motief is, die Here laat net eers getroud raak. Dit gaan 'n baie tyd vat om die regte vrou of die regte man te kry. En ek gaan dalk bietjie my morele waardes moet buig en bietjie dalk oë moet toemaak vir wat die Bybel sê oor geskeide mense en al hierdie dinge. Maar sodra ek die persoon gekry het met wie ek wil trou, Here, dan is ek u. Dan behoort ek aan u. Dis nie goed genoeg nie. Die Here sê jy kan nie na my toe kom as ek prioriteit 5 of prioriteit 7 of prioriteit 9 is nie. Dis of ek eerste of glad nie ek nie. En ons moet besef, die Here sê dit nie om moeilik te wees nie. Die Here toets nie ons motiewe
en ons prioriteiten, omdat hij die leven vir ons moeilik wil maak nie. Hy wil die pad vir ons duidelik maak. En dit is waarom hy dit doen. So in slotsom, kom ons begin eerst by die mense wat wel gered is. Kom ons kyk na onszelf en vraag ook hierdie vraag vir onszelf af. Is my motieve nog reg? Ja, ek het al aanvankelijk naar die Here gekom met regte motieve. Maar intussen het die lewe verander. En intussen het ek al een bietjie weggestap van die Here en het my motieve anders geraak. Ek stel my meer belang in wat die Here vir my hier kan doen. Of ek stel meer belang in wat status in Christenskap vir my en my familie of my omgeving gee. Is jou motief om by die Here te kom nog reg? En jy kan dit toets om te sê, volg ek nog steeds as het moeilik gaan? Volg ek nog steeds as ek nie my sin kry nie? Volg ek nog steeds omdat het oor Jesus gaan en nie oor my gemak en my sekuriteit nie? En toets ons self ook dan, is ons prioriteite nog reg? Miskien was jy 'n jong persoon met bitter min ander dinge in die lewe toe jy na die Here gekom het, en die Here was jy alles. Jy het soveel tyd spandeer met hom in gebed en met die Bybel, en toe begin die lewe gebeur. Man, vrou, kinders, werk, kleinkinders, huis, huis kyk, huis reg maak, en al hierdie dinge het begin oppak en oppak, totdat die prioriteit van God weggeskuif is en afgedruk is. Ons moet regtig eerlik met onsself wees, is God nog steeds my eerste prioriteit? Is ek bereid om enigiets af te stel, enigiets te laat gaan, omdat God eerste moet wees in my lewe? Maar vooral vandag, wil ons praat met mense wat nie gered is nie, of wonder of hulle waarlik gered is. Ons moet besef, daar is 'n prys om na die Here toe te kom. Daar is 'n kost aan verbonde. Ek kan nie net kom soos ek wil nie. Ek kan nie kom vir my eie redes en dink dit gaan goed genoeg wees nie. En jy mag dalk vra, maar hoekom? Hoekom is daar hierdie prys? Wel, soos ons vroeër gesê het, dis nie dat die Here die pad moeilik wil maak nie. Maar slegs mense wat weet hulle moet gered word, kan gered word. Stel jy voor, iemand is daar in die see, besig om te swem en 'n sleurstroom vat hulle weg en hulle besef dit eers nie. En hier is hulle en die lewensredder aan die kant sien, hierdie persoon se lewe is in gevaar. Hierdie persoon raak uitgeput, as hy nie nou iets doen nie, gaan hierdie persoon verdrink. En die lewensredder gaan na hom toe en hy sê, hier is die manier wat jy gered moet word. Ek gaan hierdie boei na jou toe gooi. En jy moet vashou aan hierdie boei. Hierdie boei moet die belangrikste in jou lewe word op hierdie oomblik. Anders gaan jy dit nie maak. As daar die persoon nie besef, hy het redding nodig, jy gaan hy sê, ja, jy weet, oranje is nie my kleur nie, dit is nie een mooi pink boei wat jy vir my kan gooi nie, en ach, dit sal nogal lekker wees, dat as ek nou een bykie moeg raak, om bykie op die boei te rus, maar dat nie vir my sê, hoe ek dinge moet doen. Dit kan nie so werk nie. Iemand wie sy lewe in gevaar is, moet luister na die redder, oor hoe hy gered moet word. En dis dieselfde met ons. As ons vastgevang is in die koninkryk van duisternis, as ons vastgevang is in ons sonde, is het nie vir ons om te besluit hoe om daar uit te kom. Ons moet na die redder luister. En hy sê, jou motief moet reg wees, en jou prioriteit moet reg wees. En ek wil vooral vandag praat met mense, wie dalk nog hierdie sluier oor hulle oë het, wat nie eens besef, hulle het redding nodig nie. Al wat vir jou kan sê is, kyk, kyk na jou lewe, kyk na wat om jou aangaan, luister na wat God sê, en toets dit uit. As die Here dan nie bestaan nie, so wat. Maar as hy wel bestaan, roep uit na hom, en vraag vir hom om jou oë oop te maak, dat as daar dan iets meer is om te sien, dat jy dit wel sal sien. So daar is 'n prys verbonde, daar is 'n koste verbonde, maar Billy Graham het 'n baie bekende preek gepreek, wat hy gesê het, die koste om nie na Jesus te kom nie. En wat ons moet besef is, die prys wat jy gaan betaal om nie te kom nie, gaan altyd groter wees as die prys wat jy betaal om te kom. Daardie aanvanklike ontmoeting, dat voel het vir ons, of ons so baie moet opgee. Ons moet ons motiewe en ons prioriteite en ons drome en al die dinge wat vir ons belangrik is, opgee, om na die Here toe te draai. Here, dit voel te veel. Maar as ons dit wel gedoen, dan besef ons, was jy so erg nie. Niemand gaan ooit in die ewigheid by Jesus sê, en sleg voel oor wat hulle op die aarde moes opgee nie. Niemand gaan daar so hartseer voel en jammer voel, dat hulle iets gelei het op die aarde nie. Gaan altyd die moeite werd is. Maar ek kan nie beloof, die hel gaan vol mense wees wat sê,
Hoe kon ek so stupid gewees het? Hoekom het ek nie net geluister toe hulle gepraat het nie? Ek het vasgehou aan die dinge van hierdie wêreld wat nou niks betekenis het nie. En so al wat ek kan doen is bid dat die Here jou oë oopmaak om te sien. Hierdie is die waarheid. Daar is 'n hemel, daar is 'n hel, daar is 'n God. En hy is lief jou en jy het redding nodig en hy wil jou red. Moenie uitmis omdat tydelike wêreldse dinge vir jou belangriker is nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat u vir ons die woord gegee het, want sonder dit sou ons so in die duisternis geleef het. Here, ek wil bid vir kerke wat probeer 'n McDonald's evangelisasie doen. Waar dit net gaan oor die nommers en hoeveel mense die gebedjie gesê het. Dit is glad nie wat ons in die woord sê nie. Here, u wil hê mense moet verstaan waarvoor hulle ja sê. U moet verstaan, hulle moet verstaan voor hulle kom vir daardie ontmoeting. En so Here, sonder dat u die sluier oplig, gaan niemand kan kom nie. So ons wil bid vir ons werk as 'n kerk hier in Stilbaai. Here, sien ons hartsbegeerte dat ons mense na u toe wil bring. Mense wat of heelemaal ver van u af is, of mense wat vaszit in 'n dooie tradisie godsdiens wat niks met u te doen het nie. Here, maak die sluier oop en laat die woord wat ons uitdra en uitspreek en uitpreek harte bereik, sodat mense na u toe kom, alles agterlos om u te volg. Here, dankie daarvoor. Dankie dat ons kan bid. En weet dat geen gebed wat ons bid ongehoor sal gaan by u nie. So seën ons Here, stuur u herlewing in Stilbaai, in hierdie land en in hierdie wêreld. Ons bid dit alles in die wonderlike naam. Amen. Ons koning Jesus, die offerlam van God, koning Jesus, bewerker van ons nuwe rond, gesalfde van ons God.